JD whipped it in the kitchen. Wat 'n jammer dat ons baie split, ek hoop ons bly nog vriende aan die ander kant. Ek so bly as ek Maar kan. ek moet nou gaan, ek moet gaan, ek moet nou gaan. En glo my as ek sê ek hoop vir jou is die gras groener aan die ander kant. Beslis gaan ek jou verlang. Maar ek moet nou gaan, ek moet gaan, ek moet nou gaan. Sy voel hy's distant in die laaste tyd. Hulle is nog saam, maar in haar hart weet sy dis alles verby. Al sy forever beloftes bring haar frustration uit. Doodse stilte, hulle vir my is stry. As dit die einde van ons is, dan moet jy praat. As stry ons is okay, stilte is wat ek got. Maybe is jy regtig lief vir haar, maybe treat sy jou beter. Maybe is ek net emotional, maybe is dit die wete dat jy raak in haar. Die kraak in jou stem as jy praat met haar. Kyk in jou oë en jy glimlag, daar sien jy alles in haar. Jy sê jou hand op haar hart en voel hoe sy asemhaal. Wil nêrens sonder haar gaan nie, julle doen alles saam. I guess dinge het regtig gechange vir jou. Jy's in 'n beter plek in jou lewe en ek is bly vir jou. Maar onthou net voor jy gaan, ek het bedoel wat ek gesê het. Jy's vir ewig in my hart. Wat 'n jammer dat ons baie split, ek hoop ons bly nog vriende aan die ander kant. Ek so bly as ek Maar kan. ek moet nou gaan, ek moet gaan, ek moet nou gaan. En glo my as ek sê ek hoop vir jou is die gras groener aan die ander kant. Beslis gaan ek jou verlang. Maar ek moet nou gaan, ek moet gaan.